Matteus 9 vers 27 tot 34. Dis die bekende verhaal van Jesus wat die twee blindes genees en die stom man weer laat praat. Maar hierdie gedeelte praat ook oor geloof. Ons het gister ook oor geloof gepraat, want is geloof wat red. Geloof is die enigste manier om gered te kan word. Maar hier gaan dit verder as net die geloof in redding. Ons kom so baie keer na God toe en sê, Here, help hier. Hier is 'n uitdaging in my lewe. Help my daarmee, Here. Hierdie twee blinde mense kom na Jesus toe en sê, Here, help ons met ons uitdaging. Ons kan nie sien nie. En dis baie keer ons grootste uitdaging, dat ons geestelik ook nie kan sien waar die probleem is nie. En daarom kom vra ons ook vandag vir die Here, kom help ons met ons geestelike sien. En dan gee hy hier, sê Jesus hierdie vir hulle. Hy sê, wat julle glo sal gebeur. Wat jy glo sal gebeur. Dit is radikaal. Kom ons gaan na God toe vandag met volle geloof, volle vertroue in wat God kan doen. En kom ons staan daarop. Kom ons neem dit vir onsself. Die Engelse sê claim it for yourself. Klem dit vas, hou daaraan vas. Geloof. Jesus, ek glo vandag dat U my gaan help.